Goeiemôre, ek is Piet Kloete, die adjunkt van sport by Hoërskool Oud-Uniqua. Dis vir ons baie lekker om vanoggend hier op ons A-rugbyveld te staan en 'n bietjie te gesels oor Doan van der Merwe. Op hierdie veld is waar alles vir hom begin het. Hy het as 'n onder 14 seun het hy begin rugby speel en ek was bevoorreg om hom af te rig in daai jaar en dan ook regdeur tot hy 'n matriek was. In graad 11 en 12 het hy ook Kruiwenweek gespeel en vir die SA skolespan. En op hierdie veld waar ons vandag staan, het Doan baie dreë gedruk om die waarheid te sê. Hy was in sy graad 12 jaar, was hy die persoon wat die meeste dreë vir ons eerste span gedruk het. En het was regtig bevoorreg om deel van sy loopbaan te wees. Piet, jy is nie verras dat hy so ver gekom het nie? Ons is nie verras nie. Toe hy onder 16 was, het Doan baie hard begin werk. En ons kon sien, hy het geweldig baie talent en potensiaal. Hy het daai talent omgesit en daarom het hy 'n suksesvolle loopbaan so ver gemaak.